Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 12, die belonings vir getrouheid vir 18 tot 24 Maart. Ons heteks vers vir hierdie week vind ons in Matteus 25 vers 21 en dit lees: En sy heer sê vir hom: Mooi so goeie en getroue dienskneg oor weinig was jy getrou oor veel sal ek jou aanstel gaan in in die vreugde van jou heer Matteus 25 vers 21 ek lees weer en sy heer sê vir hom mooi so goue en getroue dienskneg oor weinig was jy getrou oor veel sal ek jou aanstel gaan in in die vreugde van jou heer Matteus 25 vers 21 kom ons open met gebed Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid ons het om hierdie lesie saam te bespreek. Dankie ons Vader vir u woord. Maak dit asseblief vir ons duidelik. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ai goeiemôre. Baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Dinsdag 21 Maart, die Nuwe Jeruselem. Die Bybel se beskrywing van die Nuwe Jeruselem. Is dit wat Abraham deur die geloof gesien het? se ons lees in Hebreërs 11 vers 10 wat sê want hy het die stad verwag wat fondamente het waarvan God die boumeester en oprigter is Hebreërs 11 vers 10 die nuwe Jeruselem is God se meesterstuk gebou vir hulle wat hom liefhet en sy gebooie onhou soos ons ook lees in Openbaring 22 vers 14 salig is die wat sy gebooie doen sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad Die nuwe Jerusalem sal God se huis vir sy getroue kinders gedurende die millennium in die hemel wees en daarna vir ewig op die nuwe aarde. Daar is goeie nuus vir diegene van ons wat nie daarvan hou om in te pak en te trek nie. God sorg vir alles. Johannes sê hy het die stad gesien. Openbaring 21 vers 2 en ek Johannes het die heilige stad die nuwe Jerusalem sien neerdal van God uit die hemel dit beray so 'n bruid wat vir haar man versier is. Die les vra ons om kyk na Openbaring hoofstuk 21. Dan word die vraag gevra: Wat is sommige van die dinge wat hier aan ons beloof word? Openbaring 21 vanaf vers 1 lees ons volg. En ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en die see was daar nie meer nie. En Ek sien as hierdie heilige stad die nuwe Jerusalem sineerdal van God uit die hemel toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê: "Kyk, die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees en God self sal by hulle wees as hulle God." En God sal al die trane van hulle oë afvee en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie wanne eerste dinge het verbygegaan. En hy wat op die troon sit het gesê: "Kyk, ek maak alles nuut." En hy het aan my gesê: "Skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar." En hy het vir my gesê: "Dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van die lewe, verniet. Hy wat oorwin, sal alles beërwe. En ek sal vir hom 'n God wees en hy sal vir my 'n seun wees." maar wat die vreesagtiges aangaan en die ongelowiges en gruwelikes en moordenaars en die reders en towenaars en afgodeedienaars en al die leenaars hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal dit is die tweede dood en een van die sewe engele wat die sewe skale gehad het vol van die sewe laaste pla het na my gekom en met my gespreek en gesê kom hierin ek sal jou die bruid toon die bruid van die lam en hy het my in die gees weggevoer op 'n groot en hoë berg en my die groot stad getoon die heilige Jerusalem wat uit die hemel van God neerdal en dit het die heerlikheid van God gehad en sy lig was soos 'n baie kosbare steen soos die kristalhelder jasbesteen in dit het 'n groot en hoë muur met 12 poorte gehad en by die poorte 12 engele in en name daarop geskrywe naamlik die van die 12 stamme van die kinders van Israel Aan die ooste kant was daar 3 poorte, aan die noorde 3 poorte, aan die sydekant 3 poorte, aan die westekant 3 poorte. En die muur vir die stad het 12 fondamente gehad en daarop was die name van die 12 apostels van die lam. En hy wat met my gespreek het, het 'n goue meetroede gehad om die stad en sy poort en sy muur te meet. En die stad het vierkantig gelê en sy lengte was net so groot as sy breedte en hy het die stad met die metrode gemeet op 1500 myl sy lengte in breedte en hoogte was gelyk en hy het sy muur gemeet op 144 el volgens 'n mens se maat wat die maat van 'n engel is in en die boustof van sy muur was jaspis en die stad was sywergoud soos sywerglas en die fondament van die muur van die stad was versierd met allerlei edelgesteente des Die eerste fondament was jaspers, die tweede saffier, die derde kalkedoon, die vierde smarag, die vyfde sardonisk, die sesde sardeus, die sewende krisoliit, die agste beryl, die negende topaas, die tiende krisopaas, die elfde hyacinth, die twalfde ametis. En die 12 poorte was 12 parels, elkeen van die poorte was uit een parel. In die straat van die stad was suiwer goud soos deurskynende glas. En die tempel het ek nie daarom gesien nie, want die Here God die Almagtige is sy tempel en die Lam. En die stad het die son of die maan nie nodig om in hom te skyn nie, want die heerlikheid van God het hom verlig en die Lam is sy lamp. En die nasies van die wat gered word sal in die lig daarvan wandel en die konings van die aarde bring hulle heerlikheid en eer daarin in bedags want 'n nag sal daar nie meer wees nie. Sal sy poorte nooit gesluit word nie en hulle sal die heerlikheid en die eer van die nasies daarin bring en daar sal nie inkom iets wat verontreinig en gruwelikheid en leens doen nie. Maar net die wat geskryf is in die boek van die lewe van die lam. Daar is so baie beloftes hier dat ons dit skaars kan begryp, deurdat ons verstaan dat die sonde beskadig is en omdat ons net 'n sondebesmette wêreld ken. Maar dit wat ons kan verstaan, gee vir ons soveel hoop. Eerstens, net soos Jesus met sy disipels gewandel het in hierdie gefalle wêreld, toe hy in die vlees gekom het, gaan hy met ons in die nuwe wêreld wandel. Wat 'n voorreg moes dit nie gewees het vir hulle wat Jesus van naby persoonlik gesien het nie. Ons gaan daardie voorreg ook hê maar sonder die sluier van sonde wat alles wat ons nou sien verwrongel laat lyk en ook ons wat nou met trane en hartseer en geween en pyn ondervind hoe verstaan ons een van die grootste beloftes in die Bybel Openbaring 21 vers 4 en God sal al die trane van hulle oë afvee en daar sal geen dood meer wees nie ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie want die eerste ding het verbygegaan al hierdie Hierdie dinge sal verby wees. Dinge wat nooit eers hier moes gewees het nie. Ook uit die troon van God vloei die suiwer water van die lewe en aan beide kante van die rivier is die boom van die lewe. God se troon sal daar wees en hulle sal sy aangesig sien. Openbaring 22 vers 4. Die verlostes sal weer eens in die nabyheid van God lewe wat ons nie nou fisies kan ondervind nie gelees vir ons, kom kyk nou Openbaring 21 vers 8 oor die lot van hulle wat die tweede dood in die gesig sal moet kyk. Watter sonde wat hier genoem word, kon nie deur Jesus vergewe word nie. Waarom gaan hierdie mense dan verloor terwyl sommige wat dieselfde sondes gepleeg het gered gaan word? Wat bepaal die verskil tussen hierdie twee groepe? Openbaring 21 vers 8 lees maar wat die vreesagtiges aangaan en die ongelowiges en gruwelikes en moordenaars en narederds en towenaars en afgodeedienaars en al die leenaars hulle deel is in die pool wat brand met vuur en swaal dit is die tweede dood nou die vraag wat hulle vra wat is se sonde is hierso wat nie deur Jesus vergewe kan word nie vreesagtiges Jesus kan dit vergewe ongelowiges dit's baie wat ongelowig was wat Jesus vergewe het maar hulle het gelowe geword dan is daar die gruwelikes daar is moordenaars alles hierdie horeerders towenaars alles hierdie sones wat die Here al vergewe het nou wat maak die verskil tussen hierdie twee groepe wel ons lees in openbaring 7 vers 13 en 14 volgende twee het een van die ouderlinge gespreek en vir my gesê Hulle wat gekleed is met die wit klere. Wie is hulle en waarvandaan het hulle gekom? En ek sê vir hom: "My Heer, U weet dit." En hy sê vir my: "Dit is hulle wat uit die groot verdrukking kom en hulle het hulle klere gewas en hulle klere wit gemaak in die bloed van die lam." So wat is hulle identifikasie hierop? Hulle het hulle klere gewas en hulle klere wit gemaak in die bloed van die lam. Hulle het Jesus aanvaar en aangeneem as hulle persoonlike verlosser en saligmaker. Ons lees ook in Openbaring 12 vers 11 en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis en hulle het tot die dood toe hulle lewe nie liefgehat nie. So hier is mense wat se harte getransformeer was. Mense wat hulle hart vir die Here gegee het, wie se harte skoon gewas is deur die bloed van die lam en die gevolg was. Openbaring 14 vers 12 sê: Hier kom die lydsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. So dit vra hy: "Hoekom so, gaan hierdie mense dan verlore terwyl sommige met dieselfde sondes gepleeg het gered gaan word? En wat bepaal die verskil tussen hierdie twee groepe?" Ons het nou gesien, die bloed van die lam en die transformerende krag van God in ons harte, in ons lewens, omdat ons hom liefhet. Soos Jesus gesê het, as jy my liefhet, bewaar by gebooie. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot geleentheid wat ons het om hierdie lesie saam te kan bespreek. Dankie Hemelse Vader vir die duidelikheid. Dankie Hemelse Here vir die Heilige Gees wat tot ons harte spreek. Help ons Here asseblief om die deure van ons harte oop te maak wanneer U klop dat ons nie sal vashou aan mense se leerings nie maar aan die gebooie van God. Ons bid dit alles asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle soms ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.